Johannes hoofdstuk 8, die evangelie van Johannes hoofdstuk 8, Matthäus, Marcus, Lucas, Johannes. Ons sê ons gewoonlik dit vir die sonnaarskoolkinders, en dan vraag je dit vir die sonnaarskoolkinders, dan prikkel hom net so vinnig uit. Dat is vinniger as ons ou mense. So Johannes, die evangelie, ons gaan saam lees daar vanaf vers 8 en 20 af. Die vooraf gedeelte, vrienden, vanaf vers 1 vind ons Jezus in die tempel, en daar kom een klompie fariseers en owerstes na hom toe met een vroukie wat owerspel gepleeg het, en hulle vra wat moet met hom of wat moet met haar gedoen word. Want hulle was bezig om met lus vir Jezus te probeer vasttrek, want hulle wil hom uit die pad uitkry, hulle wil hom doodmaak. En toe antwoord hy hulle, die een sonder sonde gooi die eerste klip. Jy ken die verhaal verder. En dan kom hy by vers 12 van hierdie hoofstuk, en dan sê hy vir hulle, ek is die lig van die wereld. Hy verander die gesprek en hy sê vir hulle, ek is die lig van die wereld, soos wat hy dan ook in hoofstuk 10 weer sê, ek is die goeie herder. En so het hy verskeie uitsprake wat hy maak. En dan kom hy daarby vers 24, as hy vir hulle sê, ek gaan weg. En dan vraag hulle onderling vir mekaar, maar gaan hy homself om die lewe bring? En dan begin hy nou met hierdie gedeelte, vers 28. En Jezus sê vir hulle, wanneer julle die Seun van die mens verhoog het, dan sal julle weet dat het ek is. En uit myself doen ek niks nie, maar net wat my Vader my geleer het, dit spreek ek. Nou ek gaan nou inbreek, vriende, die goeie theoloog en goeie opgeleide mense sê, een persoon wat preek moet nie dit doen nie, maar ek doen dit soms. Hy sê nou hier vir hulle, hulle vra nou, gaan hy nou dalk selfmoord pleeg? Nou sê Jezus vir hulle, hy antwoord hulle, hy sê, as julle my verhoog het, nou sê hy vir hulle, julle gaan my kruisig. As julle my verhoog het, hy praat nou van sy kruisiging, hy praat van sy dood. Vers 29, en hy wat my gestuur het, is met my. Die Vader het my nie alleen gelaat nie, omdat ek altyd doen wat hom welgevallig is. Terwyl hy hierdie dinge spreek, het baie in hom geglo. Met ander woorde, in ons spreektaal dan, daar was hulle wat tot bekering gekom het, hulle het hom aangeneem, hulle het geglo dat wat hy vir hulle gesê het, dat hy is die Messias. Hy is die een wat sou kom. En Jezus, vers 31, sê vir die Jode wat in hom geglo het, as julle in my woord bly, is julle waarlik my disipels. Sien die vriende, hier is 'n voorwaarde vir hierdie glo. Hierdie glo is, ek moet in die woord bly, ek moet bly dit wat ek gehoor het. Ek kan nie net hoor, en dan net vir 'n maand hoor, en dan begin ek weer uitrafel, en ek doen my eie ding nie. As ek in die woord bly, as jy geglo het, en jy die Here aangeneem, en jy bly daarin, jy volhard daarin, jy hou dit vas vir jouself, dan sal jy my disipel wees. Goed. Vers 33, en hulle antwoord om, nee, eers 32, en julle sal die waarheid ken, hoor nou mooi, en die waarheid sal julle vrymaak. So hy praat van 'n vrymaking nou hier, en nou antwoord hulle om, hoor nou wat antwoord hulle om. Hulle antwoord om, ons is die geslag van Abraham, en het nooit vir iemand slawediens verrig nie. Hoe sê jy dan, julle sal vry word? Hulle vergeet die 410 jaar wat hulle in Egipte slawe was. Hulle vergeet die 70 jaar wat hulle in die Babyloniese Ryk in Babel slawe was. Hulle vergeet dat hulle heidiglik in die Romeinse Ryk slawe is. Want hulle dink nou net, hulle is die Joodse volk en hulle is niemand se slawe nie, want hulle is die geslag van Abraham. En nou kom die Here Jesus met die wonderlikste antwoord. Hy draai die hele gesprek in een oomblik en luister en lees saam met my. Vers 34, en hy antwoord hulle, voorwaar, ek sê vir julle, elkeen wat die sonde doen, hy is 'n diensknegt van die sonde.
elkeen wat die sonde doen, een diensknecht van die sonde is. Luister nou, die alcoholist is een diensknecht van alcohol. Die roker is een diensknecht van nicotine. Die pornografie verslaafde is een diensknecht van welis. Die drug addict is een verslaafde van die verdovingsmiddel waaraan hij verslaaf is. Die een wat skinner en aanhou kwaad praat is een diensknecht van kwaad praat. Eindelijk een diensknecht van homself of haarself, want hij verhoog hom, hy verhoog haarself, want iemand wat skinder vertel eindelijk maar net en probeer een ander persoon afbreek en vertel hoe oulik is ek, ek is daarom nou nie so sleg. En een leenaar is die slaaf van leens. So nou sê hy, iemand wat die sonde doen, is een diensknecht van die sonde. So, nou het hy totaal weggebreek van, ek is een slaaf van die Egyptenaren, ek is een slaaf van die Romeine, ek is slaaf, en hy wys vir hulle nou die nieuwe uitkyk rondom slavernij. En dan gaan hy nou verder, en ons lees vers 36, as die Seun julle vrygemaak het, hoor nou mooi, sal julle waarlik vry wees. Net so ver die woord van die Here. Mag hy dit aan ons harte seën, mag hy ons harte verwarm. Terwyl Nardus verlore sonoggend gepreek het, Saterdag het ek en hy teruggekom van 'n plek af, en toe hy my daar aflaai by die huis, toe sê hy vir my, Jaap, sal jy vir ons sonogg preek? Ek sê vir hom, ek sal vir jou preek. Dis waarvoor die Here my geroep het, dis wat ek moet doen. En geleentheid wat ek kry, gryp ek aan. En sonoggend preek hy, en terwyl hy preek, en hy kom hier by die einde van sy boodskap, terwyl ek net daar sit, daar langs Ina, toe sê die Here vir my duidelik in my hart, my seun, ek wil jy moet volgende week met my kinders en met die gehoor praat oor hierdie onderwerp. Ek ry November verlede jaar, daar in Botswana, toe ons nog daar was, ry ek vroeg die oggend na 'n plek toe. Die dag het net so begin breek. En ek het ook in daardie, net so, seker is so 5-6 maande voor dit het ek opgehou met die tabernakel. Ek het ook die tabernakel reeks soos wat Nardus dit nou gedoen het. En weet jy vriende, daar was iets rondom die tabernakel en dit het hierdie keer op net in my binneste so helder, vars en wonderlik geword. Toe Jesus aan die kruis hang, toe gebeur daar iets, toe hy sy asem uitblaas. Toe skeer God die Vader die gordyn, die voorhangsel van bo tot onder. So wat? Die ark is skielik oop. Jy kan hom sien. Dit wat nooit mag gebeur het nie, is nou oop. U en ek as kind van die Here kan nou ingaan tot in die allerheiligste. En in ons taal praat ons daarvan, ons lewe voortdurend in die teenwoordigheid van die Here. En vriende, ek het die volgende gedoen. Het julle al gesien as hulle so 'n dik bloekomboom afsny en hulle sny sulke stompe so hoog. En in my gedagtes vat ek vir my 'n stomp en ek gaan sit hom in die allerheiligste. En ek gaan sit daar en ek sê, Here, hier wil ek sit. En ek wil, Here, hier moet ek in u teenwoordigheid lewe. En terwyl ek so ry,
sit ek met die Here en praat en ek sê, Here, ek kan nie nou daar nie, maar kom sit hier by my in die bakkie. Here, ek wil met u kuier. En terwyl ons so ry, toe begin die Here met my praat en hy sê vir my, my kind, as jy ek jou vry maak, is jy waaragtig vry. En terwyl ek so met die Here sit en gesels en met die Here praat, toe begin die Here vir my gevalle in die 32 jaar wat ek vir die Here werk. Begin hy die een na die ander vir my so opbring van mense wat hy vrygemaak het van dinge. Waarlik vry. Die eerste wat ek vanmorgen met u oor wil praat, vriende, is om vrygemaak te word van jou sonde skuld, jou sonde las. Maar nou is daar een waarheid, vriende, wat u en ek nie van kan wegkom nie. En dit was vers 32 wat ons gelees het. Hy sê, die waarheid sal jou vry maak. Nou vriende, as u nou hier sit, of ek hier staan, en ek hoor die waarheid uit die woord, of ek weet ek het 'n probleem in my lewe, nie voordat ek erken daar die waarheid nie, kan die Here vir my nie vrymaak nie. Solank ek ontken, solank ek dit wegredeneer, solank ek daarvoor 'n ander naam soek, solank kan die Here vir my niks doen nie. Hy sê, die waarheid gaan my vrymaak. En nou vanmorgen, my liewe toehoorder, u wat op die YouTube luister, of u wat op die webwoord luister, waar u ook al is vanmorgen, u wat hier sit, u kan hier sit, u kan die woord hoor, maar as u die woord nie as waarheid erken, of die probleem erken in u lewe nie, stap jy by die deur uit en daar die probleem bly dieselfde. Jy moet die probleem erken, jy moet hom by sy naam noem en jy moet vir die Here sê, Here, die waarheid maak my vry. Nou sê die Here Jesus vir ons in Johannes 14 vers 6, hoor nou mooi, hy sê, ek is die weg, ek is die waarheid en ek is die lewe. Ek is die weg, ek is die waarheid, ek is die lewe. Nou vir u wat nou 'n bietjie ver terug sit agter, ek wou dit eers opsit, en nou weet ek hoekom het ek dit nie opgesit nie. Daar het ek so 'n breë pad gemaak, so twee strepe, dis veronderstel om 'n breë pad te wees. En hier is so 'n smal paadjie. Nou sê die Bybel vir ons in Matteus 7 vers 13 en 14, hoor mooi, hy sê, hulle wat op die breë pad is, is baie. Hulle wat op die smal pad is, min. Hoor nou mooi, dit is die waarheid. Ek kan nou sê, maar Here, dit kan toch seker nie wees, Here, dat min mense hemel toe gaan nie. Hoor mooi, die Bybel sê, en die Here Jesus by monde self, in daar die drie hoofstukke, 5, 6 en 7, die bergpredikasie, sê Jesus dit self, hy sê, hulle wat op die breë pad is, is baie. Dis hoekom die pad ook breed is. En hulle wat op die smal pad, is min. Nou sê Jesus, ek is die weg, ek is hierdie smal paadjie. En Jesus sê, ek is die waarheid. Jy moet hierdie waarheid glo. As jy het nie glo nie, as jy het probeer wegredeneer, as jy enige iets anders met dit doen, dan is dit nie meer waarheid nie. Nie vir jou nie. Maar dit bly in God se raadsplan die waarheid. Hoekom is daar baie op die breë pad? Omdat u en ek op hierdie breë pad gebore word. Elkeen soos ons hier sit, die dogter van die mooiste dominee en pastoor, word gebore op die breë pad. My tweeling is gebore op die breë pad. Hulle moes self kies om van die breë pad oor te gaan na die smal pad, as hulle in die hemel wil kom.
As hulle nie in die hemel wil kom nie, moet hulle net bly op die preepad. En dit is die waarheid. Die waarheid gaan jou vry maak. Jy moet die waarheid vat, jy moet die waarheid erken, en dan moet jy na die weg toe kom, van wie? Van die waarheid, want Jesus is die waarheid, en dan sê hy iets, dan sal jy die lewe hê. En nou sê hy vir ons wat op die breë pad gebore word, voorwaar, Johannes 3 vers 3, as jy nie weer gebore word nie, kan jy die koninkryk van God nie sien nie. Jesus sê dit weer self. Is nie Petrus of Johannes of iemand anders, is Jesus. En hoor nou mooi, dit is die waarheid. Jy moet weer gebore word. En as 'n seun van 14, 51 jaar gelede, toe het ek Jesus aangeneem, en is ek weer gebore, en het daai waarheid my op die weg geplaas, en het ek die ewige lewe ontvang. Dit is die waarheid. Nou is die vraag aan u en my vanmôre. Het u al hierdie waarheid jou eie gemaak? Kan u onomwonde, sonder enige twyfel, want u sien vriende, die Bybel sê vir ons, twyfel is sonde. As ons oor hierdie goed begin twyfel, kan u sonder enige twyfel vanmôre sê, Japie, my skuldlas, my sonde is vergewe. Ek is daarvan vrygespreek. Ek is van dit vry. Is u vanmôre vry? U sal dit weet, want jy vloek mos nie meer nie. Jy steel mos nie meer nie, jy lieg mos nie meer nie. Dit is die dade. Maar my liewe toehoorder, as gevolg, en ek gaan nie vanmôre daarby kom nie, ek sou graag by dit wou gaan stilstaan het, as gevolg van 'n toestand wat in my hart agterbly as kind van die Here, manifesteer sekere sondes wel in 'n kind van die Here. Maar dit is nie opsetlik en moedswillig en uit vrye keuse nie. Ek gaan u een noem, 'n Hiermeer. As ek nou vir Nardus hier vra, Nardus Hiermeer bietjie vir ons. Hy kan nie. Maar as ek die kookpot genoeg aandraai onder hom, en hy het nie 'n rein hart nie, dan ontplof hy, dan gooi hy die spanners, dan trap hy daai bakkie, laat hy nog bietjie vinniger ry of... Hy is ontstel. Die omstandighede moet, of hy gaan my somme net tjouk. Hy moet van dit vrykom. Daai ding wat maak dat hy jou meer ontplof, daai ding wat maak dat hy hoogmoedig of trots is. En ek dank die Here, ek ken hom. Ek het met hom groot geword, hy was my klein boetie, so kom hy klein is. Ons het hom bietjie verniel. Hy sê dit vir u, ek moet dit maar soms erken. Maar die beentjies is so kort, omdat hy so baie achter ons aangehardloop het, ons groot is, ons wil hom nie by ons heen nie. Dan kom hy ou beentjies. Ek ken hom. En hy weet dit, hier sit die merk van die skêr wat hy my so mee gesteek het toe ek hom torn. Ek ken sy hier meer. Ek dank die Here, hy is vry, dat julle dit nie hoef te geken het nie. Vry gemaak. Is u vanmôre vry gemaak? Is u vanmôre vry gespreek en regverdig voor God verklaar en nuwe lewe ontvang deur die weergeboorte? U weet nou binne in die hart daar of dit ja is en of dit nee is, tensy u nou met die Heilige Gees wat met u praat, begin 'n toseappeltjie aangaan, en sê, maar dis nie so ernstig, dis nie so nie, dis nie, nee wat? My eerste vraag wat ek aan u wil vra nou, dat ons hier klaar is, is jy kind van die Here, is jy weergebore? Mense, as ek hulle hierdie vraag vra, dan sê hulle vir my die volgende. Hulle sê vir my, Japie, ek groei so. Ek word, weet jy, daarvan, mama sit nie af, is ek al 'n kind van die Here. En ek word so elke keer meer en elke dag meer en meer 'n kind van die Here. Kan dit wees?
Ek drink vandag net 6 biere. Volgende week, ek begin my darm so verbeter, drink ek 3 biere. En dan later, dan drink ek net 1 bier. En as ons op 'n lekker plek kom, dan drink ek weer 6 biere. Ag, Here, help my, ek het nou maar weer gegly. Ek kyk nou nie meer elke aand na hierdie lelike goed op die foontjie of dit nie. Here, dankie, ek kyk nou bietjie minder. So is ek besig om te groei. Nou vra ek, is jy nou 'n 50% kind van die Here? En so oor 'n week is jy 70% kind van die Here? En dan, dan kom ek op die partytjie en dan drink ek weer 'n klomp. Nou is ek weer 'n 50% kind van die Here en nou moet ek weer groei. Nee, vriende, jy kan nie in 'n geboorte ingroei nie. 'N geboorte is 'n werk wat in 'n oomblik plaasvind. Daar is 'n proses voor dit. En ons ken daai proses van 9 maande van 'n ou babietjie wat gevorm word. Maar daai babietjie, die oomblik as hy weergebore, ag as hy gebore word, is hy in hierdie lewe in. Die oomblik as u en ek weergebore word, is ons in die lewe van Jesus in, is ons 'n kind van die Here. Is jy? Jy kan nie ingroei nie, hoor nou. Hoor nou mooi, hoekom kan jy nie groei nie? As jy groei, is jy besig om jouself vry te maak. Nou los ek 'n bietjie. Met ander woorde, jy is besig met 'n selfregverdiging, vrymaking. En die Bybel sê, wie gaan jou vrymaak? As die Seën jou vry. Met ander woorde, Jesus moet jou vrymaak. Want as Jesus jou vrygemaak het, kan jy op watter partytjie kom. Jy kyk dit net so. En jy sê, kon ek so stupid wees om te dink ek het nie die goed gespeel. Nou wil ek met u 3 dinge vanmôre bespreek. U wat kinders van die Here is en dan miskien ook sit u hier vanmôre en u is nie 'n kind van die Here nie. Ek wil met u 3 goed vanmôre bespreek. Goed wat hierdie hart van my en hierdie jare wat ek vir die Here werk, elke keer breek. Die eerste een is, dat kinders van die Here en selfs ander mense, hoor nou mooi, met bitterheid in hulle lewe sit. Bitterheid. Kwaad. Ek is kwaad, ek is bitter. Ek gaan vir julle illustreer. Iemand wat ek ken, sy papa en mama, soveel papas en mamas, is uit mekaar uit. En nou weet julle ook mos wat gebeur as papas en mamas uit mekaar uit gaan. Dan probeer hulle die kinders behou aan hulle kant. Dan sê die mama vir die kinders hoe sleg is papa. En dan sê papa vir die kinders hoe sleg is mama. En dit het gebeur in hierdie huis. En so het hierdie kinders gebly by die mamma. En hierdie kinders het groot geword. Dis die waarheid wat ek u nou vertel, vriende. En ek kan hulle so vir u opnoem. En hierdie kinders het groot geword. En toe, op 'n dag, toe kry die jongste een 'n oproep. Hulle almal het dit gekry, maar die jongste een hoor, jou papa is vandag dood. En toe hy dit hoor, toe vat hy daai foon en hy gooi hom stikkend teen die muur en hy sê, nou gaan ek nooit die waarheid weet nie. En hy is kwaad. En hy is bitter. Jare daarna, toe sit iemand saam met hom en hierdie persoon help hierdie kind, wat nou ook sy eie gesin al het, help hom om tot bekering te kom. En hierdie persoon help hom om vry te kom van die bitterheid en die seer en die kwaad. Is jy vanmôre hier bitter? Is jy vanmôre kwaad? Ek wil vir jou baie goeie nuus gee. Die Seun maak jou vry. Daardie jong man, self 'n pa,
het die Heere so vry gemaakt, ek kan hier nie al die detail gee nie. Dis oor die lig. Is jy vanmorgen vry? Ek het vir u in die begin gevra, sê jy in jou binneste, is ek vry? Jy alleen weet. Jy gaan miskien vir jare aan en jy druk dit dood en jy onderdruk dit en jy maak so en jy maak sis. Maar jy weet vanmorgen, hier binnen in my, voel het soos 'n klip. Sis, klip. Jy is bitter, jy is kwaad, jy is ontevrede. Die volgende vraag wat ek vir u wil vra vanmôre, sit u nie vanmôre dalk hier met onvergewensgesindheid? Met ander woorde, jy kan nie daardie persoon vergewe nie. Jy kan nie. Weer iemand vir wie ek baie lief was. Baie lief was. Sy pa was ongered en hy was 'n kwaai man. Hy het wreed geslaan as hy sy kinders geslaan het. En toe kom hy tot bekering. Maar papa het nog nie 'n Reinhard gehad nie. Met ander woorde, papa kon toe nog kwaad word. Sy humeur het nog uitgepop. En papa het na sy bekering nie meer so wreed geslaan nie, maar hy het nog 'n bietjie kwaai geslaan. Hy het nie net 'n mooi pak gekeen nie. Ek glo in 'n goeie pak, vriend. Maar ek glo nie aan 'n wrede pak nie. Jare, sy pa was al dood, is ek eendag by hom op die plaas en ek skep moed, want ek is vir hom lief. En ek vra vir hom, oom, sê vir my, hoekom het oom nog nooit tot bekering gekom hê? Hy kyk my so, hy het vir my altyd genoem, my ou seun. Hy sê vir my, my ou seun, oom ly aan reumatiek in sy nek. Ek sê, wat bedoel jy oom? Hy sê, ek kry nie my nek weggedraai van my pa af nie. Ek kan nie Jesus sien nie, ek sien net my pa. En dan sien ek ook ander kinders van die Here. En ek kan nie vir Jesus sien nie. Hy kan nie vergewe nie, want hy bly sy pa sien. En ek sit en ek praat met hom. Hy sê, my ou seun, dalk later. Ek ry een oggend hier vanaf Klokkelaan toe om daar te gaan preek, 7-8 jaar terug. Terwyl ek so ry, hy lei my foon. Nou ek antwoord nie 'n foon as ek ry nie. Maar ek kyk so en ek sien dis hy. En ek vat die foon en ek sê, môre oom. Hy sê, môre my ou seun, waar is jy? Ek sê, ek is op pad, ek gaan preek. Hy sê vir my, my seun, ek sit tussen die beeste. Ek sê, hoe gaan dit met jou? Hy sê, dit gaan so. Ek sê, oom, wanneer gaan jy? Nie lank daarna nie, toe sy dood. Hy het nooit vergewe nie. Hy het nooit vry gekom nie. Hy is nooit vry gemaak nie. Sit jy vanmôre hier met iets in jou hart en jy kry nie vergewe nie. Jy kry nie vry gespreek nie. Jesus kan jou vry maak, want hy is die weg en die waarheid en die lewe. En hy is die seun wat jou deur die waarheid kan vrymaak. Is jy vry? Nou wil ek met u oor 'n ding praat wat nie altyd maklik is nie. Maar weet u vriende, as ek gehoor soos hierdie voor my het, en as ek sommer net so 'n ou klein gehoortjie het, dan is hulle daar. Dan is hulle daar. En ek is so bly, ek ken eintlik so min van u. En daarom is dit vir my maklik om oor dit te praat. Ek praat nou met jou, wat gemolesteer is.
Ek kom by jou vriende. En vriende, nou kan ek hulle so opnoem. Want in die 32 jaar het ek met geestelike werkers hier oor gepraat. Pelgrims, sendelinge, sit hulle by my in die kantoor en sê hulle vir my, oom, my pa het my gemolesteer. Oom, my oupa, oom, my boetie, oom, my oom, my oom, oom. En ek kom daar. En hierdie vrou het so seer. En weet die vriende, jammer laat ek het nou vir u so sê, dat 9 uit die 10 huwelike wat in die kamer nie werk nie, is gemolesteerde vrouens of kinders, ag mans. En moet nie dink mans word nie gemolesteer. Ek kan u nou na 2 toe vat. En die huwelike werk nie lekker in die kamer nie. En hierdie huwelik het ook nie gewerk in die kamer nie. Hoekom? Hierdie een en ander het vir my gesê, ek wil nie kinders hê nie. Die natuurlike gevolg van die kamer is kinders. Jammer dat ek die goed vir u sê, maar ek wil hê u moet hoor wat gaan om ons aan. Die seer. Narris kan nou hier opstaan en ek kan dieselfde goed vir u kom vertel. Die seer. Sy sê, ek wil nie kinders hê nie. Luister mooi. Die seer van die dogtertjie is groter as die koester van 'n baba aan 'n moeder se bors. Hoor jy wat ek sê? Die seer van daai dogtertjie is groter as die voorreg om 'n baba in my arms te hê en om te koester. Ek wil nie kinders hê nie. En dan gaan hulle so ver dat hulle hysterektomie doen. En dan maak God hulle gesond. En God maak hulle vry. Hulle kan hulle pa, hulle kan hulle oom, hulle kan hulle oupa, hulle kan hulle vryspreek en hulle kan vry uitstap. Maar hulle gaan nooit te baba in hulle arms hê. O, vriende, seer tot in die siel in. So seer dat ek die foon teen die muur stik in gooi. So seer. Is jy die swart skaap in die familie? Is jy die swart skaapie van die kinders? Het hulle jou by die werk onregverdig behandel? Jy moes die pos gekry. En vriende, hulle gaan dit doen. Nou meer en meer. U en ek moet vrykom. Ook van hierdie goed wat om ons is. Is jy vanmôre vry? Is jy vry? Is jy waarlik vry? Ek vra nie of jy hier vry nie. Ek vra of jy in jou gees, in jou siel, in jou liggaam, elke aspek van jou vry. Want as die seën jou vry maak, sal jy waarlik vry wees. As daai kwaai pa by die huis kom, dink aan 'n vriend van my. Hy, sy pa was so kwaai. En ek kan vir jy nou nog toe vat. Hy pa is so kwaai. En nou kom die kinders nie by die Here uit nie. Want die pa sê, ons is kinders van die Here. Ons het so groot geword. Ons is Christene. Maar waaragtig, ons is nie Christene nie. En as daai pa by die huis kom, en dinge loop nie soos dit moet nie, dan slaap hy vanaand in die mielielande. En môre as pa opgestaan het en hy gaan werk toe, dan kom hy uit. En dan kom trek hy aan en hy was sy tandjies en hy eet gou en hy gaan skool toe. Hulle sit tussen ons. En weet jy ons as die liggaam van die Here Jesus het nie daai hart om hulle in ons vas te hou en hulle te koester nie. Want ons moet hulle help.
om vrij te komen. Waarlijk vrij. Wat is jouw seer vanmorgen? Tijd het my ingehaal. Wat is jouw seer vanmorgen? Ek het net drie goedjies genoem. Ach vrienden, hulle is legio, wat ons mee vanmorgen sit. Ek is te nagekom. Ek moes die erfporsie gekry, ek het dit nie gekry. Ek het 'n kleiner deeltjie gekry. Wat is dit vanmorgen? Ek moes hoofseun gewees het, toe word die meneer se seun. Weet jy, ek sit vanmorgen en ek sit in terwyl ek hierdie goed oorpyns, toe dink ek daaraan. Iemand het die week vir my gesê, dat daai kind moes die hoofseun geword het, maar toe het daai persoon, die belangrike persoon, weet jy, ek wil nou vanmorgen vir u sê, jou kind is te nagekom, maar hoor mooi, daai kind is ook te nagekom, want hy weet het. En hy loop ook met seer. En nou sit ons met twee seerkinders. En hierdie twee seerkinders gaan die lewe in. En ons praat net van ons seentjie en ons dogtertjie, maar ons vergeet om te bid vir daai ander hoofseun en die hoofdogter. Of die eerste span kaptein. Of wat is dit? Hulle sit met seer. Wat is jou seer vanmorgen? Wat is jou, waaroor is jy kwaad? Wat niemand van weet nie, net jy en die Here. En die duivel. Mag die Here jou help vanmorgen. Mag die Here ons help. Kom ons buig ons hoofde, dan bid ons saam. Dierbare Here, baie dankie, dat as die seun my vrygemaak het, is ek waarlik vry. En Here, u ken ons vanmorgen, u weet van daardie persoon wat luister, daar iewers ver, of dit op YouTube is, en of dit op webwoord is, en Here, of dit hier by ons nou is, u weet van dit. En u ken hulle seer, u ken hulle teleurstelling, u ken hulle kwaad, u weet dat hulle nie wil en kan vergewe nie. Maar Here, u weet dat hulle moet dit erken, sodat u hulle kan vrymaak. Terwyl ons so sit, vriende, en ons hoofde is gebuig, ek wil afsluit. Maar ek wil vir jou bid vanmorgen wat hier sit en vir my sê, Jaapie, die Heer het met my gepraat oor een van hierdie sake. Ek gaan nie hulle nou opnoem nie. Jy weet wat is jou seer, jy weet wat is dit. Miskien sit jy en jy sê vir my, Jaapie, ek kom al so lank al hier naartoe. Ek is nog nie eens tot bekering gekom nie. Ek is nie gered nie. Of Jaap, ek is 'n kind van die Heer, jy het nie eens daar oor gepraat nie. Maar ek sit met 'n ding in my hart. Ek is eindelijk teruggeval. Sa iemand wat vir my sê, bid vir my, help asseblief. Dankie, ek sien daai hande. Jy kan dit laat sak. Ek sien daai een ook. Ek kan dit laat sak. Is daar nog iemand? Ek gaan nie aanhou nie. Geef jou laaste kans. Dankie, ek sien daai hand. Here, baie, baie dankie. U daar die hande gesien. En Here, u weet, daar die hand het net na u toe opgegaan, nie na my toe nie. En daai hand het vir u gesê, Here, u sien my seer. U sien my te dit wat in my binneste is vanmorgen. En Here, u sien daar die persoon wat daar aan die kant ver van hier af sit, met sy en haar seer. En ek wil vir hulle bid, Here. Sal u vir hulle moed gee? Sal u vir hulle help? Sal u vir hulle genade gee? Om op te staan en na Jesus toe te kom en vir hom te vra, maak my vry, Here. Maak my waarlik vry. Here, ek wil nie meer loop met die seer nie. Here, ek wil nie meer loop met hierdie pyn nie. Here, ek wil nie, ek wil nie. Dankie dat jy aan die kruis vir dit ook uitgeroep het. Dit is volbring. Dankie, Here. Ek aanbid u. Ek loof en ek prys u dat u waarlik vry maak. Soos, Here, u soveel vry gemaak het oor die jare. Aan u kom toe die eer. En die lof en die aanbidding. Amen.